Goeiedag. Ek is Bertie Brits en in vandag se genadegedagte gaan ons aan om te praat oor die boodskap van geen veroordeling. Dat God wil hê jy moet die ewige lewe hê. Ons het in ons vorige uitsendings gesien dat die wanneer die Bybel sê in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het, dat die wêreld nie verlore moet gaan nie, maar dat dit die ewige lewe moet hê dat hy eintlik die lewe en die dood afspeel teen mekaar en dat God sê hy wil hê jy moet vir ewig lewe. Hy wil hê dat jy moet deel hê aan sy kwaliteit van lewe, aan sy verlossing want jy is waardevol. Ons het ook gesê dat jy nie iets dat jy nie wil hê iets moet vir ewig lewe as dit jou irriteer en frustreer en as jy nie tevrede is daarmee nie. God kom en hy sien 'n waarde in die mens wat so groot is dat hy sê ek wil hulle lewens bewaar vir ewig. Ek wil hulle by my hê vir ewig. Jy dink aan 'n huwelik. Ons sê tot dat die dood ons skei. Hoekom? Want ons is so tevrede met, ons is so verlief op dat ons sê op op, op die ander persoon dat ons sê ons kan nie sien dat enige iets ons skei behalwe die dood nie. Wat ons eintlik sou sê is As dit nie was vir die dood nie, dan wil ek jou vir ewig hê. Nou, ons weet dat wanneer ons met iemand trou, wanneer wanneer ons in die in die huwelik tree met iemand, dat daai persoon tog foute gehad het voor daai dag, maar ons weet dat daai persoon neerwaardevol is as die foute wat hy het. Hoeveel te meer nie God nie. Toe God sy besluit maak om te sê, ek gaan my seun gee om die wêreld vir ewig by my te kan hê. Tot hy mos geweet van jou foute. Tot hy mos geweet van die tekortkominge. Maar hy het 'n idee gehad van jou wat groter was as jou tekortkoming. En hy het geweet dat die verlossing van dit en dit wat jou kan skade bring binne in sy mag is en dat hy jou sal kan verlos van dit wat vir jou skadelik kan wees. So Johannes 3 vers 16 sê baie duidelik dat God wil hê jy moet vir ewig by hom wees. Ons het gelees in Johannes 3 vers 16 dat God so, so lief gehad het dat hy sy seun gegee het sodat ons hemel toe kan gaan. Maar wie as ons sê hemel toe gaan, dan dink ons ons is daar besig met ons eie goed en jy doen maar net jou eie ding na op die straat van goud of jy gaan skie daaropie meer uh, van wat wat lyk soos kristal of wat ook al jy gaan doen. Uh maar wanderus Johannes 3 vers 16 sien dan sê hy eintlik sê God eintlik ek wil jou vir ewig ek wil jy moet vir ewig bestaan want hierdie heelal jy is 'n aanwins vir hierdie heelal jy is nie sleg nie nou kom hy en hy sê hy het nie in die wêreld gekom om die wêreld te veroordeel nie met ander woorde die konsep wat die mens gehad het oor God spreek Johannes aan in hoofstuk 3 hier. En hy sien dat die mense konsep het oor God soos wat hierdie Griekse gode gehad het. Of hierdie Griekse mense wat aan die Griekse afgode geglo het, hulle het geglo dat die god is aan bo in die hemel en hy't reëls wat jy moet gehoorsaam en as jy verkeerd is in jou dade dan kom hy nou om jou te veroordeel of om jou dood te maak. Maar hier kom hy en hy Johannes en hy verwyder wie God is van hierdie Griekse mitologie en uh die bygelowe wat die mens het rondom God en hy kom sê wie wat God is nie 'n god wat jou veroordeel met die dood nie. Die sonde is wat jou dood maak, nie God nie. En God kom en hy sê ek wil die mens verlos. Ons lees dit baie duidelik in vers 17. God het immers nie sy seun na die wêreld gestuur om die wêreld te oordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom verlos kan word. Vorige uitsending het ons gesê dat as jy in 'n motorkar ongeluk is en jy's vasgevang in daai wrak, dan kom hulle met wat hulle noem the jaws of life en hulle knip daai wrak uitmekaar om jou wat waardevol is, wat se lewe bewaare moet bly, om om jou uit daai wrak uit te haal want daai wrak druk jou dood. Net so kyk God na die mens wat in sonde is. Hy kyk nie na die mens wat in sonde is en trap hom uit oor sy sonde nie. Hy kyk na die mens wat in sondes insê hy het 'n God nodig wat hom kan verlos. Wat 'n persoon wat op 'n ongelukkige neel afkom, begin die persoon wat in die wrak is vertel hoe sleg hy is en sê vir hom: "Weet wat, as jy nie uit hierdie wrak uit klim nie, as jy nie jouself verlos uit hierdie wrak uit nie, gee ek jou glad nie plek in die ambulans nie, dan moet jy hospitaal toe loop." Niemand doen dit nie. Niemand sê vir die persoon wat vasgevang is in die wrak, jy moet nou self uit die wrak uitkom, dan sal ek jou in die hospitaal sit, in die ambulans het in hospitaal toe vat nie. Nee, Hy weet dis sy werk om te verlos, dis sy werk om in die hospitaal te kry en dit is sy is die dokter se werk om daai persoon gesond te kry want daardie persoon is waardevol. Net so kyk God na jou en Hy kom nie om jou te veroordeel nie. Hy kom nie as jy 'n leeu vertel dit kom hy om jou nou dood te maak nie. Nee, hy kom na jou toe en hy weet jy's vasgevang in 'n liewraak van leuns en die wonderlike mooi mens op wie God verlief geraak het van so aard dat hy bereid is om sy seun te gee, het verlossing nodig en hy sê, "Beroep beroep jou op my en hou op om jouself te probeer en as jy jou op my beroep, dan sal ek jou verlos." Dit is wat gebeur. So Daar is geen veroordeling vir die wat in Christus is nie, want God het nie gekom om jou te veroordeel nie. Wat jou veroordeel, is die werke van die wet. Pligsbesef die die krag van sonde, die mag van die duiwel, dit veroordeel jou. So as ons nie deur ons eie werke verlos wil word nie, maar ons beroep op Christus, is daar nie vir ons veroordeling nie, want hy verlos ons van dit wat ons veroordeel tot die dood deur sy seën aan ons te gee. Ek wil afsluit hiermee. As jy net kan onthou dat God jou meer waardevol ag as dit wat jy doen, sal jy kan sien dat hy sy lewe vir jou kan gee. Jy vra, "Hoekom sou God sy seën vir my gee want ek is maar net 'n sondaar?" Want God kyk na jou en nie na jou werke nie. Dus hoekom? Hoekom sal 'n ouer sy lewe gee vir sy kind wat foute het? want hy kyk nie na sy kind se foute nie maar hy kyk na sy kind se waarde net dus hoekom God sy seën vir jou kon gee want jy is die moeite werd om voor te sterwe God het jou oneindig lief ek wil hê jy moet weet in hierdie dag hierdie dag vorentoe dat God sy hande uitsteek hande van liefde teenoor jou God het jou oneindig lief